Liggingfees amptelik oop te verklaar. Die openingsseremonie is gevolg deur 'n parade van 'n Ierse musiekorkes en die enjin-klanke van die Christelike Motorfietsvereniging wat deur die kinderhuis se strate dreun. Sowat 1500 mense het die openingsaand bygewoon en kon heel eerste die kinderhuis se verskillende liggieversierings sien. Ons het hierdie jaar besluit om 'n stapie hoër te gaan as al die vorige jare. Ons bied hom hierdie jaar aan vir die 4de jaar in 'n ry en dit bly net 'n groot sukses. Ons het hierdie jaar maklik dubbel soveel liggies as die vorige jare. Ons het ook besluit om die vermaklikheid vir die publiek 'n bietjie meer te maak. Verlede jaar is 2 konserte aangebied, maar vanjaar is daar 'n allemintige 6 vertonings wat country en gospelkonserte insluit. Toegangsgeld beloop 'n skamele R10. En Lou sê die geld maak 'n daadwerklike verskil in die kinders se lewens. Die geld wat daarmee saamkom is natuurlik vir ons 'n baie lekker bonus. Die geld word aangewend om vir ons kinders te sorg hier in die kinderhuis. So ons gewend dit aan vir ons versorgingsprogram reg deur die jaar en dit maak groot gate toe. Die liggiefees is vir die hele maand elke aand vir die publiek oop. In Desember gaan die meeste van die kinders met vakansie saam met familielede of pleegouers, maar daar bly gewoonlik omtrent 60 kinders agter. En vir hulle is hierdie liggies dikwels 'n baken van hoop, al is Kersfees dan sonder hulle geliefdes. Mia Slabbert, eNuus, Pretoria.